Goeiemôre. Ek is Anna Joubert. Ek wil net hierdie video maak om vir almal te sê, elke gelowige, elke geredde, elke gesalfde, elke bloedgewaste kind van Yahweh. Dit is vreeslik belangrik vir ons, indien ons sê ons glo in hom, ons volg hom en ons lees die woord en ons maak staat op die woord en geloof, dat ons doen wat die woord sê. En een ding wat baie belangrik is, is die woord vergifnis. Ons moet te alle tye om vergifnis vra. As enige iemand dalk onenigheid het met enige iemand, is dit baie belangrik om te gaan, al het jy nie, al sal ek dit so stel, al is jy nie die ene wat die probleem veroorsaak het nie, of die argument veroorsaak het nie, of wat ook al nie. Gaan maak reg met wie ook al. Gaan maak met die persoon reg, sodat jy vrede in jou hart kan hê. Dis belangrik om daardie vrede te kan hê. Kyk, een van Christus se karaktereienskappe is 'n vredemaker. Dis belangrik om vrede te kan maak en om vrede te kan hê. En as jy regtig sy dienskneg is, as jy regtig in sy voetstappe loop, dan is dit belangrik dat ons regmaak. Nie wag vir weke nie, nie wag vir jare nie, maar so gou as moontlik. Die woord sê dat ons moet nie die son laat sak op 'n argument nie. Dit moet uitgesorteer word voordat die son sak, want jy weet nie wat wag op die dag van môre nie. Nou, ek is een, ek hou nie daarvan om onenigheid te hê om my nie. Ek voel net nie lekker as daar 'n gebakleiery of 'n gestryery of argumente of wat ook al is nie. Dit maak my rusteloos. So, al is ek nie die ene wat die probleem is nie, sal ek probeer om die geleentheid te vind om die saak net deur ek is jammer, diep uit my hart uit, aan die persoon te gaan sê. Gister het ek 'n geval gehad waar daar 'n argument was. As 'n volwasse vrou het ek my opinie gelig, nie geskree nie, het hard gepraat, want dit moes uitkom. En daar is teruggebaklei. En ek kon onmiddellik dadelik vra, vergewe my, onmiddellik. Maar dit het nie so gebeur nie en ek het na my kamer toe gekom en ek het vir hom gevra om asseblief die deur oop te maak, sodat die aksie kan gebeur, sodat